Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdag. Nee, nie Dinsdag nie, Donderdagoggend. Ek sê mos vir julle, ek raak so te mekaar met Dinsdag en Donderdag, seker maar omdat albei met 'n D begin. Maar dis Donderdagoggend, 'n vars nuwe dag, die dag wat die Here gemaak het. En baie baie dankie dat ek vir julle kan bid vanoggend om hierdie dag saam met julle te kan begin met 'n gebed. Vader, ek kom na U in die lieflike naam van Jesus vanoggend. Vader, ek bid en sê vir U dankie dat U ons deur die nag gedra het. Dankie, liewe Here, dat U U hand oor ons gehou het, Here, en dankie dat ons gespaar is om hierdie nuwe dag te kan betree. Baie baie dankie, Vader. Dankie vir alles wat voor lê, wat ons kan vat, ons eie maak en die beste van elke geleentheid en oomblik maak. Vader, ek bid vir my boetie en sissa, mag hulle 'n suksesvolle dag hê by hulle werk. Liewe Here, ek bid dat hulle veilig by die werk sal aankom, veilig sal wees wanneer hulle werk. Ek bid, Here, vir goeie moed. Ek bid vir positiwiteit. En ek bid ook, liewe Here, dat U hulle sal vul met wysheid en insig om hulle beste te kan doen en hulle beste te kan gee en 'n verskil te kan maak in die dienslewering wat hulle lewer in Jesus Christus naam. Vader, ek bid vanoggend ook vir boetas en sissas by die huis. Liewe Here, ek bid, dit wat hulle hande vind om te doen, seën dit, Here. Raak dit aan, dat hulle 'n verskil sal kan maak in die mense se lewens rondom hulle en dat daar in hulle harte vreugde en vrede gekweek sal word. Asseblief, Here. Ek bid vir voorspoed en ek bid in Jesus Christus naam dat in alles wat hulle gaan doen by die huis, klein of groot, dat hulle dit sal doen soos dat hulle dit vir U sal doen. Liewe Here, ek bid ook vanoggend vir my boetie en sissa wat nou gaan slaap of wat reeds slaap na laasnag se werk. Ek bid in U naam dat hulle goeie rus sal inkry. Mag hulle verfris en versterk wees wanneer hulle later opstaan om die volgende skof aan te pak. Ek bid in Jesus naam vir kalmte en vir rustigheid in hulle harte. Here, ek voel dat dit druk sterk op my hart om vanoggend vir Stefanie te bid. Here, ek bid in Jesus naam om haar hand te vat vandag. Liewe Here, vou haar swak hand in U sterke hand. Liewe Here, laat sy weet wat sy ook al deurgaan, wat sy ook al in die gesig staar. Sy's nie alleen nie. Sy sal dit nie alleen in die gesig staar nie, want U is elke oomblik met haar. Vader, ek bid dat waar sy terugkyk en sy sien, maar daar's net een ry spore, dat sy sal weet, maar dit is U spore wat U daar gedra. Ek bid in U naam, Here. Raak vir haar aan. Wat daar ook al in haar lewe is, liewe Here, wat 'n aanraking nodig het, bid ek dat dit nou 'n aanraking sal vind in Jesus Christus naam. Vader, ek wil ook vir Heather kom bid. Liewe Here, ek bid om vir haar in die arms te hou. Ek bid, Here, om vir haar te vul met vreugde soos U alleenlik haar kan vul, met vrede wat alle verstand te bowe gaan. Asseblief, liewe Here. Vader, dan kom bid ek vanoggend vir Tannie Hannelie. Liewe Here, ek bid, raak asseblief haar oë aan. Liewe Here, ek bid, wat ook al die oorsaak is, dat haar oë verswak, dat dit so gou soos in gister geïdentifiseer sal word, dat sy die regte behandeling sal kry. Liewe Here, dat wat dit ook al is wat dit veroorsaak, dat dit sal kan verander of verwyder word, Here. Maar ek bid in Jesus naam. Ek bid teen enige verdere verswakking. Ek bid teen dit, Here. Ek kom staan teen dit in die naam van Jesus Christus. Ek bid die kosbare bloed oor haar oë in Jesus Christus naam. Vader, sal U asseblief my boetie en sissa beskerm waar hulle self bevind vandag. En ek bid, Here, om hulle veilig te hou in Jesus Christus naam. Dankie, Here. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike dag verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek vanaand weer vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.